In vandaag se episode gaan ons een beetje achterkom dat Jesus Christus is die kampioen van die hele wereld. Hy het alles oorwin, siekte, seer, alles wat pla. En weet je wat? Hij is lief vir jou en vir my. Hy is aan ons kant. En als God dan vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Ja, vandaag gaan ons zien dat God kan van jou minusse plusse maak en van jou setbacks maak hy comebacks. Geniet het om saam met Bernard en Zoe te sing. He has won. Jesus is die kampioen van die hele wereld. En ons gaan so een ware verhaal of twee hoor en sien wat sê die Bijbel. Maak gereed vir groot pret. Let's go. He's the chosen one. He's the champion. The winner for all time. With me to the end. Jesus is my friend. He's always by my side. Anything I face, he will be my strength. I'm his hand, he is mine. I'm forever free, nothing's stopping me. Because he gave his life. Shout it out, it's not over. I am more than a conqueror. With Christ in me, I have the victory. Baie dankie Bernard en Zoe, dit was so lekker om saam met julle te dans. Hoe wonderlik is het om te weet dat God het gewen, hy is die wenner van die heelal, daar is niks wat sterker as hy is, of hy is nie bang vir enig iets nie, en toch is hy lief vir ons en hy is aan ons kant. Dit maak dat ons meer as oorwinnaars is, omdat God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Romeine 8 vers 37 sê, en al hierdie dinge, is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief het. Is jy blij dat God jou lief het en aan jou kant is, en dat hy jou een kampioen maak, een world champion, meer as oorwinnaar, en jy kan ook sekerlik saam sing, he has won, Jesus het gewen, daarom is ek een wenner, want hy is aan my kant en hy is vir my, he has won. Ek wil jou gauw een ware verhaal vertel, hier in my Feel Good Friday boek op bladsy 120, is daar een verhaal van een ou met die naam van Paul Wittgenstein. Hy is gebore in die laat 1800s en hier so in 1913 op ouderdom 26 is hy een wereldberoemde pianist
En mense trek van ooral oor, vol sale, om hom te sien uitvoering speel. Almal was opgewonde oor waar hierdie jongman gaan opeindig, maar kort nadat hy sy debuut gemaak het, breek die Eerste Wêreldoorlog uit en hy word opgeroep vir militêre diens. Hy was nie lank op die grens nie en daar word hy raakgeskiet in 'n skermutseling. En weet julle wat? Hulle skiet 'n koel net hier in sy regterarm. Hy raak flou van die pyn en toe hy wakker word, het hulle sy regterarm afgesit. Hierdie jong man wat so 'n belovende toekoms gehad het in die musiekbedryf, verloor sy regterarm. Nou ek het bietjie met pianiste gaan gesels en almal wat klavier speel sê vir my, jy het die regterarm nodig om die melodie te speel en die linkerhand speel die ritme. En weet jy wat dit sou beteken dat jy nie meer die liedjie se melodie kon uitvind as hierdie ou nie meer 'n regterarm het nie. Wat dink julle het hierdie jong man gedoen? Het hy gaan lê en het hy gesê alles is verby of dink julle hy het weer moed gevat? Want sekerlik diep in sy binneste moes hy gesê het, God sal my weer help. Hy word as krygsgevangene weggevat na Siberië toe. Daar in die koue en in die sneeu vang hierdie jong man hoop. En hy besluit hy gaan nie homself jammer kry en sy lewe laat verbygaan nie. Hy het 'n talent gekry en in sy kop het hy nog al die liedjies en hy kan onthou presies hoe die liedjies gaan. En as hy net in oefening bly, sal hy dalk homself kan leer om met een hand, met sy linkerhand, die volle liedjies te speel. Julle, hy gaan toe en hy kry sommer 'n ou stuk houtbord en met houtskool teken hy die klawers van 'n klavier. En terwyl al die ander gevangenes binne probeer wegkruip vir die koue, staan hy buite in die koue en met een hand, met een vingertjie, tik, tik, tik hy op die klawers en in sy gedagtes hoor hy die mooiste musiek wat hy maak en hy oefen en hy oefen en hy oefen dag en nag. En die een bewaarder van die tronk kry hom jammer en hulle stuur hom na 'n ander gevangenis toe wat 'n klavier het. En daar met die een hand begin hy om van die wêreld se beste klavierstukke met sy een hand te oefen tot hy dit meesterlik reg kry. Julle, toe die oorlog verby is, toe begin hierdie man weer klavier speel en hy trek vol sale, meer as ooit tevore, en hy staan bekend as die wêreld se beste klavierspeler wat met een hand, met sy linkerhand, al hierdie groot stukke kan speel. Deur sy swakheid en sy uitdaging het hy wêreldberoemdheid verwerf en hy het ook 'n klomp liedjies herskryf na eenhandige klavierstukke. Die storie van Paul Wittgenstein, iemand wat alles verloor het, maar omdat God vir hom is, het God sy storie gedraai. Miskien is dit ook in jou geval dat daar 'n minus oor jou pad gekom het, wat gelyk het jy gaan alles verloor, alles gaan erg wees. En God sê nee, ek kan van daai minus 'n plus maak. Hou vas, hou aan glo, hou aan bid, want God kan ook minusse in plusse verander. As jy gereed kan ons saam bid, onthou God beloof ons in die Bybel, Romeine 8 vers 37, God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom liefhet. Kom ons bid saam. Here, daar's mense wat nou luister wat uitdagings het, wat moeilike dinge deurgaan en waar daar baie minusse in hulle lewe is. Maar Here, ons wil aan U vashou en ons wil U vertrou om van daai minusse plusse te maak. Dankie Here dat U ook ons storie sal laat eindig as 'n storie van wenners, want U het alles gewen en U is vir ons. Ons is bereid dat dit anders uitloop as wat ons gedink het of gehoop het. U mag doen dit wat U plan is, maar ons sien uit, Here, dat U 'n verbetering en 'n verandering sal bring vir U koninkryk op U tyd, op U manier. Amen. Hallo kykers by die huis, tyd vir vandag se geheuevers. So vandag se vers staan in Romeine 8 vers 37 en dit sê: maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. Jy, yes, so ek hoop julle is net so lief vir handjie tennis soos wat ek is. So almal by die huis, gaan kry vir jou 'n bal en gaan kry vir jou 'n buddy en dan wat ons gaan doen, ons gaan handjie tennis speel en elke keer wat die bal hop, gaan ons die volgende woord van die versie sê. Is julle gereed? Hier gaan ons. Romeine 8 vers 37. Maar oeps. Is julle gereed? Hier gaan ons. Romeine 8
vers 37. Maar en al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Awesome stuff. En dan kyk jy hoeveel keer jy dit kan doen. Onthou, as jy 'n fout maak, moet jy van vooraf begin. Kom ons probeer op een been. Romeine 8 vers 37. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Awesome stuff. Hallo. Mijn naam is Norman. En jullie sal nie glo wat nou hier nog met my gebeur het nie. Ek sit nog so by die huis rond, just minding my own business. En toe ek weer kyk nie, toe lui my telefoon. En dis toe 'n vriend wat my bel, en hy vra of ek saam met hulle sal gaan fietsry. Ag julle, ek hou nie altyd so baie van fietsry nie. Ek ry nooit baie ver nie, maar die ouens sê hulle gaan op 'n avontuur en hulle gaan baie ver ry die dag. Ek sê ouens, ek bel nie eers so ver nie, wat van so ver fietsry. Hulle sê moenie worry nie. Kom nes jy is, jylle, en ek het so ou poskantoor fiets, en ek het nie eers fietsry klere nie, toe grou hulle daar in hulle sak, toe kry hulle vir my so arbei pink broekie en so guggelgeel toppie. Ek het gelyk soos 'n vla en arbei roemuis hoor, en ek spring op die fiets toe, en toe trap almal so vinnig, en ek begin trap tjiri, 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 en my fietsie ry so stadig hoor, maar die ander ouens is al duur ver. En jylle, ons kry toe so groot opdraande, en die manne is sterk hoor, hulle kuite staan so mis so, en hulle trap so vinnig uit. En ek begin so te trap, maar dis stadig hoor, terwyl ek trap, hoor ek hier kom iets voorby. En toe ek so kyk, toe sien ek is 'n skilpad. Daar het 'n meisie daar uitgeloop hoor, sy het so krom rug en so kierie, hulle het gesê sy daai bult begin uittrap toe sy 13 was, en hier gaan sy nog steeds. Julle maak besluit, nou moet ek hierdie bult wen hoor, en ek sê 'n Bybelversie vir hom, terwyl ek trap sê ek, ek is tot alles in staat, julle weet mos, dis in die Bybel in Filippense 4 vers 13, en ek trap weer, ek is tot alles in staat, toe raak het makliker, ek is tot alles in staat, ek is tot alles in staat, en toe ek weer kyk, toe sek boop die berg. Maar na groot opdraande, wat kry jy ou dan? Lekke afdraande, ja, en dit was lekker hoor, ek vang my afdraande nie, en ek ry so lekker, en my oore gaan so in die wind, klak, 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 en ek sien, daar aan die klant is klomp vriende van my, hallo julle, hoe gaan dit? En oorals is net mense, en ek is te vriendelik, en ek vrie so lekker, en hier langs my vlieg is stinkgogga, en ek denk, oei, ek moet net hierdie stinkgogga inslik nie, en ek groet weer iemand, hallo, oh, juk, sluk ek om in. Weet jylle hoe stinkgogga? Amper soos 'n brommer, hy het net diesel op. Jukkie. En ek trap nog so verder en ek gaan met die afdraande. En nadat die ou so lang afdraande gekry het, wat kry jy dan? 'n Gelykpad, nee. En elke treekie moet jy nog trap, jylle. Maar die manne is duur ver en ek's agter en ek kyk so om my in die velde oral en daar's sulke mooi geel blommetjies oralster. En wat se kleure is my kleure? Ja, geel en pink, nee. En ek trap nog so en toe ek weer kyk, toe kom maar so klomp bye. En 'n bye kom sit op my sitplek. En toe ek so lekker wil sit, toe steek jy binne. En hy nou moet trap so vinnig. Toe sak ek eerste by die huis van al die fietsryers. Ek het gedink ek sal dit nooit maak nie, maar daai dag toe leer ek. Ek is tot alles in staat deur God wat my die krag gee. Al moet hy ook 'n bytjie gebruik om my te help vinnig trap. Totsiens ouens, bye! Hasta la vista, baby, bye! Een van my gunsteling Bybelverse was nog altyd Romeine 8 vers 37. Wat sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Jy het vandag 'n ware verhaal gehoor van iemand wat alles verloor het, maar God het van sy minusse plusse gemaak.
is jy gereed om jou minusse vir God te gee en dat hy hulle een vir een in plusse verander? In vandag se episode het jy gesien hoe God van minusse plusse maak en van ons setbacks ons comebacks maak. Is jy gereed om te bid? Kom ons vertrou die Here vir 'n deurbraak ook in jou lewe. Here, baie dankie dat elkeen wat nou hoor en hulle geloof in U sit, nie teleurgesteld sal word nie. Here, ek bid vir mense wat in 'n krisis is, vir mense wat U vertrou vir 'n deurbraak. Sal U in hierdie oomblik ook hulle redder wees en hulle kom help. Dankie Here dat U mense se lewens verander nou op hierdie oomblik. En dankie Here dat ons U kan vertrou, want U is die kampioen van die hele wêreld. Amen. Jy moet hoop vang en vol vreugde wees, want God is vir jou. Wie kan dan teen jou wees?